Ek kan sien en met reg dat jy baie trots is en besitlik is oor Eagles Nest. As enkel ma moes dit vir jou baie 'n groot projek gewees het om so op jou eie te hanteer. Maar hier's ons nou. Het jy die moed? Is jy braaf genoeg vir die veranderinge wat hier kan plaasvind? Hoe's jy nou so aangedaan? Ek is, ja nee, en ek is gereed vir 'n verandering. Dis soos jy het reg sê, Enkel ma is swaar. Om alles te balanseer. Ja, ek het dit tot dusver reg gekry. Ek voel ek kan dit in die toekoms ook reg kry. Dis nie oor die gastehuis nie. Dis die pad wat ek gestap het met my kinders. Maar nou groot te maak en te kry waar hulle is vandag. Ja, jy kan baie trots wees. Maar jy weet, jy kyk natuurlik ook na enkel ma. Ek dink jy moet saam kom bou met my. Ek sal maar net vir my sê maar net. Daar's toe iets wat ons 'n gemeenskaplike aspek. Ek kan onmiddellik daarmee geïdentifiseer het en wat vir my ook goed is. Sy is vir my 'n toonbeeld van ook 'n sterk vrou wat ook nie net een kant gesit het en haarself jammer gekry het nie. Ek sien 'n gastehuis wat op 'n baie goeie plek geleë is. Ek sien 'n gastehuis met ontsettend baie potensiaal. Maar ek sien ook 'n gastehuis eienares wat heeltemal te veel balle in die lug het. En dit sal lekker wees om vir jou daai hupstootjie te gee sodat jy weer aan die gang kan kom, want ek kan sien dit is wat jy wil hê. Ek dink dit is wat nodig is vir Eagles Nest om daai varsheid te bring, daai wow gevoel, daai Christmas in July feeling. Dis wat Eagles Nest op hierdie stadium nodig het. Ek sal enigiets wil doen om haar te help om net weer bietjie aan die gang te kom. Dis net 'n stootjie wat sy nodig het.